Hi, baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuurder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 2, God se verbonde met ons vir 7 tot 13 Januarie. Ons geheue teksvers vir hierdie week is in Deuteronomium 28 vers 1 en vers 2. Dit lees: As jy dan goed luister na die stem van die Heer jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Heer jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Heer jou God, Deuteronomium 28 vers 1 en 2, ek lees weer. As jy dan goed luister na die stem van die Heer jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Heere jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal, as jy luister na die stem van die Heere jou God, Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een nagrus waarin ons boete my waarheid in hierdie nieuwe dag, hierdie nieuwe week. Heer, waar ons die naam kan groot maak, waar ons van u kan leer, waar ons u seëninge kan ontvang, waar ons ander van u kan leer, en Heere, waar ons vandag weer die lesie kan studeer, spreek tot ons harte, ons bid het asseblief, in Jesus' naam, Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking van vandagse les. Ons is by maandag 9 januari om goed te luister. Nou die boek Deuteronomium, ook bekend as die boek van herinneringe, is Moses se afskeidsboodskappe aan die geslag Israeliete wat na die 40 jaar in die woestijn was. Dit gebeur op die vlaktes van Moab, net oos van Jericho. En hier in hierdie boek Deuteronomium hersien Moses God se getroue handelswyse met Israel. En hy gee verslag van die tog van die berg Sinaï af tot by Kadesh Barnea, by die grens van die beloofde land. En dan praat hy van die volkse opstand en dan die gevolglike 40 jaar wat hulle dan in die woestijn gewandel het. Hy herhaal ook die 10 gebooie, ook die vereistes vir die tiende betaling en ook die betaling vir die sentrale skathuis. Maar die hooffokus van Deuteronomium is om gehoorsaam te bly aan God en aan so sy seëninge te ontvang. Moses beeld God uit as die een wat die vermoë en ook die begeerte het om vir sy volk te sorg. Die lesie vra ons moet kyk na Deuteronomium 28 vers 1 tot 14 en dan word die vraag gevra: watter groot seëninge word aan die volk beloof, maar wat moet hulle doen om dit te ontvang? Deuteronomium 28 vers 1 tot by vers 14 lees soos volg: As jy dan goed luister na die stem van die Heere jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Heere jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Heere jou God. Geseend sal jy wees in die stad, en geseend sal jy wees in die veld. Geseend sal wees die vrug van jou liggaam, en die vrugte van jou land, en die vrug van jou vee, die aandeel van jou beeste en die aandeel van jou kleinvee. Geseend sal wees jou mandjie en jou bakskottel, geseend sal wees by jou ingang, geseend sal jy wees by jou uitgang. Die Heere sal maak dat jou vijande wat teen jou opstaan, voor jou verslaan word. Op een pad sal hulle teen jou uittrek en op 7 paaie voor jou uitvlug. Die Heere sal die seën oor jou gebied en jou skure en in alles waar jy jou hand aanslaan, en hy sal jou seën in die land waar die Heere jou God jou sal gee. Die Heere sal jou vir hom as heilige volk bevestig, soos hy dit gesweer het, as jy die gebooie van die Heere jou God hou, en in sy weë wandel. En al die volke van die aarde sal sien, dat die naam van die Heere oor jou uitgeroep is, en hulle sal jou vrees. En die Heere sal die goeie aan jou oorvloedig gee, en die vrug van jou liggaam, en die vrug van jou vee, en die vrug van jou land, in die land waar die Heere aan jou vaders met 'n eed beloof het om aan jou te gee. Die Heere sal sy goeie skatkamer, die hemel, vir jou oopmaak, om die reën van jou land op die regte tyd te gee,
en om al die werk van jou hand te zien. En jij zal aan baie nasies uitleen, maar zelf niet hoef te leen nie. En die Heere zal jou die kop en nie die staart maak nie. En jij zal net boontoe en nie ondertoe gaan nie, as jy luister na die gebooie van die Heere jou God, wat ek jou vandag beveel om te hou en te doen. En jy nie rechts of links afwijk van al die woorde wat ek julle vandag beveel, om achter ander goede aan te loop om hulle te dien nie. God het wonderlike, selfs bonatuurlike seëninge vir die volk in gedagte gehad. Sy woorde, as julle dan goed luister, het hulle laat besef dat hulle ewige bestemming hier op die spel was. Wat 'n kragtige openbaarmaking ook vir die werklikheid van 'n vrye keuse. Hulle was sy verkose volk, die ontvangers van 'n groot seëninge en groot beloftes, maar daardie seëninge en beloftes was nie onvoorwaardelik nie. Dit moes aanvaar word, ontvang word en gedoen word. Daar is niks wat God gevra het, wat vir hulle te moeilik was om te doen nie. Soos het ons het ook lees in Deuteronomium 30 vers 11 tot 14 wat lees, want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel, is vir jou nie te swaar nie en is nie ver nie. Dit is nie die hemel, so dat jy moet sê, wie sal vir my na die hemel opklim en dit vir my gaan haal en ons dit laat hoor dat ons dit doen? Dit is ook nie oorkant die see nie, so dat jy moet sê, wie sal vir ons na die oorkant van die see oorvaar en dit vir ons gaan haal en ons dit hoor dat ons dit kan doen? Maar baie naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart, om dit te doen. Dit is Deuteronomium 30 vers 11 tot 14. En dan natuurlijk in Deuteronomium 28 vers 15 tot vers 68, is daar ook die waarskuwings. Die waarskuwings van al die vloeke wat hulle sou tref, sou hulle ongehoorsaam wees. Die gevolge wat hulle sonde en rebelsheid oor hulle sou bring. Die vraag aan die einde van die dag, wat beteken het vir ons vandag om goed te luister na wat God sê ons moet doen? Ons lees in Hebreërs 3 vers 18 tot by vers 11, maar ek gaan net 18 en 19, Hebreërs 4 vers 1, Hebreërs 3 vers 6, Hebreërs 4 vers 11 lees. Jy kan gerus die gedeeltes tussenin lees, maar vir tydsonthalwe, en net om die punt oor te dra. Hebreërs 3 vers 18, en aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsames, en hier word gepraat van die volk, wat nie die beloofde land ingegaan het nie. En dan 3 vers 19, en ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie, en dan Hebreërs 4 vers 1, laat ons dan vrees dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan, nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie, en dan vers 6 van Hebreërs 4, terwyl het dan so is dat sommige daar ingaan en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie, en dan vers 11, laat ons ons dan beywer om in te gaan in die rus, so dat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie, dat die hele het gegaan oor ongehoorsaamheid, hulle was nie gehoorsaam aan God nie, en net so moet ons ook ons dan beywer om in te gaan in die rus, so dat ons nie dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid sal val nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat u so getrou is in u verbond. Here, ons is nie getrou nie, en ons val baie kere, maar Here, u bly getrou. U seëninge wat u beloof, sal u gee, en gee u wanneer ons u wil volg. Maar Here, u is ook getrou, en dat as ons nie u wil volg nie, gaan die vloek ons tref. Help ons Heer asseblief om getrou te bly. Help ons Heer asseblief om gehoorsaam te wees aan wat u van ons verwag, sodat ons daai seëninge kan ontvang en ons dan ook so 'n seën kan wees vir ander. Ons bid dit alles asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle wat ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.